Nou ons is op die stoep, Outdoor Center. Ons sê vir jou luisteraar baie baie welkom. Manne, ek moet vir julle sê welkom by julle, of moet ek vir myself sê welkom? Nee, Ja, welkom. Welkom by ons. Welkom by ons. Ek het nie 'n Grammadola hoed op nie, ek het nie 'n Bossies hoed nie, ek weet nie wat se hoed om aan te trek nie. Maar ons rook en kook. Nou interessant, een is 'n braai kompetisie. Daar's sekere name wat ons nie op sosiale media mag gebruik nie, anders kry ons moeilikheid. Maar kyk, ek hou natuurlik daarvan om op die rand in die moeilikheid te wees, maar ons praat van 'n heerlike dag, van 'n skokstok. Daar kom rook uit. Dis ja, as jy daai armpie ooptrek, dan rook hy. Dan is daar 'n handroer, nê? Nou daai pa pa pa, dan kom die rookies uit. En as jy daai 308 aan mekaar roer, dan kom die rookies al voor later uit. En die geluid van die gong daar agter wat sing. Einste. Nou praat jy. Nou daar's 'n paar geluide. Daar's 'n liedjie wat sê jy moet mielies gooi. Nou hierdie keer gaan ons lood gooi. Nou praat jy. Maar Willem, ek dink net weer eens Outdoor Center en daai dag hier buite Windhoek. Praat met my. Johan, soos altyd, Outdoor Center het altyd planne. Ons is altyd besig. So die tyd het weer aangebreek. Dis ons unieke Outdoor Center dag wat hier buite by City of Windhoek baan gaan wees. Dis die 1 November. Dis belangrik. Sit daai Saterdag uit. Moenie ander planne maak nie. Dis van groot na klein. Dis ma, pa, kinders. Die geleentheid is daar om hierdie skokstokke en handroere van groot na klein. Ek wou sê van pa tot kind, van 'n groot skokstok. Nou die grootste skokstok wat daar gaan wees? Dis die groot nommer. Ek gaan hom net die 338 Lepoa sê. Ouas. My klein man het laas jaar, hy's 10 jaar oud, hy het self met daai groot skokstok gaan staan en speel en ek sê die glimlag op daai man se gesig. Hy het later vir pa bankrot gehad, want hy kom hardloop na ons toe en sê, luister, op my pa se naam, op my pa se naam. Op my pa se naam gaan ek 'n skokstok laat loop. Maar dis die lekkerte. Weet jy wat in daai ou ding? Dis ons werk om hierdie generasies van hierdie dinge te leer en te laat beleef veilig. Veilig. En bietjie detail daar. Ons gaan vroegoggend daar wees. Ons gaan al 7 uur daar wees. Die manne kan al van 9 uur se kant af opdaag. Dit gaan weer lekker. Daar gaan koue goed wees om te drink, ietsie om te eet as die kinders honger raak. Bring die geld saam. Ons gaan die swipe masjien, ons maak seker dat die syne opvang daarso. Kom koop julle tokens. Daar gaan genoeg van hierdie lood wees wat moet gegooi word, wat jy kan kom koop saam met hierdie skokstok en handroere soos wat ons van praat. Willem, net nou die dag toe ek in 'n gesprek, iemand vra vir my, wat moet ek vir my koop? Dis 'n volgende generasie, die ou geweer, die ou skokstok. Toe sê ek vir hom, weet jy die S20 reeks Sako? So dis jou geleentheid, die seisoen, die skokstok seisoen is klaar. Kom maak 'n draai. Maak 'n En as jy met die 338, met die 308, as jy met die 6.5 Creedmoor skokstok, ek wil dit net beleef dat ek my plannetjies vir daai biltong seisoen vir volgende jaar aan mekaar kan sit, want dit vat mos 'n tydjie, maar goed, maar kom beleef dit en beleef dit op die gonge. En soos ek sê, weet jy praat van daai unieke S20, ons gaan daai Beretta, die BRX, dis 'n ongelooflike wapen wat regtig waar werk vir ons industrie in hierdie land van ons. Kom sit daarso, kom beleef dit. Hierdie is die geleentheid. Kom geniet die dag saam met ons. Willem, as 'n gong soos wat daar gaan wees op 800 meter sê tong, dan haak 'n ou mos daai smile en jy loop, daar gaan 'n vuurtjie wees wat rook en kook. Maar Andre, dit bring my by jou. Ons trek dit deur na nog 'n naweek daarna, as ek reg is. Ja, dis baie naby op mekaar, maar soos wat ons sê, ons is vol planne en ons het altyd iets lekker aan die gang. So die 8ste November het ons ons ou tradisionele barbecue kompetisie waar jy as 'n span van 2 kan inskryf. Dis trots geborg deur Weber. En dan kan jy kom vir ons wys of jy dit het om ons barbecue Waar sal kompetisie dit te nou wen. weer? Dit sal wees by Benguela Angling Club en ons gaan Van daar hoe laat af? Dit is nou van 8uur af die oggend tot en met 4uur die middag, so jy het genoeg tyd om 'n ding stadig te laat. So jy moet hom laat murmureer. Onthou, hy moet rou wees. Hy moet rou wees. So jy begin 8uur, jy kan met jou eie roker en koker kan jy opdaag. Hy moet rou wees en jy dan tot 4uur tyd dat hy murmureer. Ja. Kyk, hy rus, murmureer. En dan my ander woord vir spisery is kermeniente. So jy kermeniente net jy laat murmureer om so tot 4uur toe en dan is daar beoordelaars. Ja, daar is beoordelaars en dan ook fantastiese pryse om te wen. As jy nou gedink het jy gaan niks daarmee wegloop as jy wen nie, die heel grootste prys is 'n Smoky Mountain. Nou almal soek graag so 'n ding om vleis mee te rook. Selfde met dan die tweede prys wat dan nou 'n kettle is, 'n lekker barbecue kettle. Derde prys is 'n kleiner braai barbecue gereedskap en dan 'n Weber Bybel wat jy dan nou kan gebruik om As jy nie gewen het. Ja, dis nou wat jy kan gebruik om volgende jaar beter te Dan swat jy op. Ja, dan kan jy gaan oefen by die huis. Kan iemand dit voorlees? Want ek luister, maar net gou-gou. Daai Saterdag doen ek 'n buiteuitsending, maar ek beloof ek kom kuier. Ja, gaan moeilik wees Ek gaan om definitief te kom kuier. Ek gaan definitief kom kuier. Net 'n ander vraag. Jy mag enige tipe van hout gebruik? Ja. Ja, Enige daar is nie regtig beperkings op dit. Jou eie geboude rokertjie wat jy het, maak nie saak nie. Jy kan dit bring. So kom by jy maak 'n draai by ons. Dis R400 vir 'n span van 2 om in te skryf en kom raak deel van hierdie rookdag en kom challenge die manne. Wys vir ons wat Jy kan kry jou kaartjies hier by ons by Outdoor Kyk, Center. ek sê mos altyd, dis kwaai om te kan, maar is kwaai om kwaai te kan kan. So ons gaan daai net 'n laaste vraag, hoeveel ouens kan inskryf? Daar is nie 'n beperking nie. Glad nie. Dit kan 30, 40 spanne ook wees. Ons gaan ergens die streep moet trek, maar ons weet nog nie waar. Skryf in. Manne, maar ons het vir julle beloof, dis rook of kook. Ek sê vir julle twee manne, baie dankie vir die opwinding. Dis altyd 'n gong wat sing en 'n rook en kook wat hier by die neusgat ingaan, is mos 'n wet. Ons sê vir julle totsiens tot 'n volgende op die stoep. Bye bye.